in verhouding. Romeine 21 vers 2 sê: Julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van julle denke, sodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is. As ons bid, glo ons dat wat ons vra God se wil is. Die skrif sê immers dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil, as ook nie my wil nie, maar u wil geskied. Hoe weet ons wat God se wil is? Paulus sê ons moenie soos die wêreld dink nie. Ons denke moet verander, vernuwe, transformeer, sodat ons soos God kan dink en kan onderskei wat sy wil is. 'n Persoonlike verhouding met God verander ons denke en gemoed, ons wil. Dit transformeer ons. Die Heilige Gees werk in ons om ons meer soos Jesus te maak. Dis wat wedergeboorte beteken, dat ons verander, nuut word, dat ons God se wil soek en begeer. Bid in die Gees, nie in die vlees nie. Bid uit jou verhouding met God. Kom ons bid saam. Hemelse Here, ek wil groei in 'n verhouding met U, sodat my denke kan verander. Ek wil U wil ken, U plan met die wêreld en met my, sodat ek in U wil kan bid. Amen. Die Here seën jou.